Goeiemôre mense, goeiemôre. Het storm. Het storm in St Helena Bay, het storm in die Kaap. Sjoe. Is regtig winter nou, né? Gister toe het baie gereën ook hier by ons. Toe steek ek my kinders skool toe nie. Okay, my oudste seun, hy het nie so lekker gevoel nie. En toe gee ek hom medisyne maar die ander twee toe dink ek, nee man, ek gaan my kinders skool toe stuur nie, want vir hoekom? Het reën baie hard. En môre sit 'n mens met siek kinders by die huis. Ons weet hulle doen niks by die skool en daai nie, maar hulle attendance is baie belangrik, want hulle meneer het vir my laat weet dat hulle moet skool toe kom, want hulle treat dit soos 'n gewone skooldag. Maar as ons hier kinders gaan stuur, moet ons maar net laat weet. En toe ek moes nog hulle gister by die huis gehou, want gister was dit, oh, die weer was horrible. Vanoggend ook nou nog. Maar nou toe dink ek, laat ek maar nou vir hulle skool toe stuur om die vrede te bewaar, want anders moet ek nou weer, ek wil nie leuns vertel vir die, as my kind se juffrou nou vra, hoekom is hy nie in die skool nie, dan wil ek nou loop en leuns vertel en sê, nee maar my kind maak hier die en dan my kind is siek of die of so iets en dan is dit so nie, nee. Toe steek ek hulle skool toe. En nog net môre sê ek vir hulle, môre sluit die skool en as dit vakansie, ek kan hulle lekker by die huis bly en laat slaap en daai. Vanoggend weer vir hulle so aangemoedig. En my hart gaan so uit van môre vir die mense wat so buite slaap. Ooh. Is hom lekker nie. Ek ken van buite slaap in die reën mense. Ek het een aan en toe, weet jy wat ek so homeless gewees het, né? En dan gaan ek een aan die hartjie van die winter in die Gordons Bay, dan gaan ek na die een vrou se huis toe, gaan klop ek haar by haar huis en ek vra toe vir hulle of hulle nie 'n kombers het vir my nie, man, asseblief. En die dame gee vir my toe 3 komberse, maar nie dik komberse nie, maar lekker normal size, lekker size kombersies. Gee sy vir my groot komberse. Nie swaar komberse nie, toe gee sy vir my daai komberse en ek gaan slaap toe agter 'n skool, agter, kyk jy, ek kry die skool na, kry jy die draad, nou langs die draad is sulke bome. Toe gaan slaap ek daar by daai bome. Tussen die bome met my 3 komberse. Ek is moeg van die hele dag se skarrel en se hassel en ek wil net slaap, moeg en koud en honger, ek wil net slaap, jong. En toe gaan lê ek daar en ek raak aan die slaap, maar kyk, hier is mos nou die bome waar tussen ek slaap so teen die draad van die skool en die bome is voor my en ek slaap so in die middel tussen die draad en die bome mos nou. En dan is daar 'n voetpaadjie. Nou daai voetpaadjie is 'n paadjie waar mense so op en af stap, waar hulle kan op en af stap, ja. En maar ek rol my toe en hy het 3 komberse, jong, en ek kry nog altyd koud, maar o, jene, ek raak aan die slaap. En in die middel van die nag se kant, ek weet nie so laat was dit nie, nou kyk ek, ek hoor stemme. En toe sit toe ek so lood, ja, ek bid vir die Vader, o Here asseblief, moet laat die mense vir my sien hier lê nie, want in die nag is dit net die koppe wat in die op en af, op en af stap, nie 'n normal mens in die nag loop op en af stap by daai paadjie nie. Ek dink toe, Here, ek bid, ek bid, ek bid dat hulle nie vir my sien lê nie, want sommige, jy, hulle kan vir my seer maak of my leed aan doen en hy mos nou man. Anyway, hier in nag se kante, ek skrik wakker met 'n ek hoor net 'n gedrup, drup, drup, drup. Almal die kombuis is oor my kop, ek hoor net 'n gedrup, drup, drup. Toe sit die reën, toe reën dit, begin dit te reën, storm die reën, jong. Ek dink ek gaan nie nou hier opstaan nie, want ek reën my klaar. Die kombuis reën ook klaar sopnat. En die kombuis cover my nog 'n bietjie. Nou as ek nou gaan opstap, dan gaan ek mos nou sopnat reën. En want toe gaan ek? Toe dink ek, nee, ek lê maar nou al aan onder die sopnat kombuis. Toe ek sien die son kom op, wat het nou oggend raak, nie die son opkom nie, want so hier 5 uur, 6 uur, 5 uur se kant toe staan ek op. Toe as ek kyk op kombuis ook maar net daar, want toe gaan ek nou met die swaar kombuis wat nat gereën het. Ja, nou is die lekker nie, jong. Om by te slaap en het reën. Mens soek altyd net skuilings uit tyd. Weg van die reën af, weg van die koue af. Maar ja, julle. Hou maar vir julle warm. En bly in julle huise, niks van rond sit by dinge of Sorry. Bly in julle huise, gaan huisbesoek doen nie, is te koud. Is te koud. Julle almal moet 'n blessed dag hê. Bye.